wat my nog altyd van die morfologie aangetrek het is dat ek dikwels soos 'n argeoloog voel wat met 'n klein grafie grawe, in met 'n beutelkie kap, in met 'n kwassie al die grond van eeue en eeue afstof en afhaal. V vir my is daar 'n ontdekking van 'n hele wêreld en geskiedenis in die fyn en noukeurige analise van komplekse woorde. Om 'n woord in al sy kleiner historiese komponentstrukture te ontleed. Nou, dis maar net een manier om analises te benader. In da daar is nog baie ander geldige benaderings tot morfologiese analise. Dit hang alles af van jou doel. En dus die metode wat ek in hierdie reeks na verwys en wat ek gebruik is maar my eie metode wat gebaseer is en my eie belangstellingsveld en ek noem dit 'n ortografie gebaseerde etimologie gedrewe annotasie. Nou wat bedoel ek daarmee? Kom ons kyk na elkeen van hierdie drie woorde. Die eerste een is annotasie. Nou, ek kom uit 'n tekstegnologie agtergrond waar ek geleer het en waar ek gewoond is daaraan om 'n bietjie na data te kyk soos wat sommige rekenaarprogramme daarna sou kon kyk. Tegnologie verander natuurlik ook, maar hierdie is net nou maar een van die maniere hoe ek dit benader het en dit is dat daar duidelike morfeemgrense moet wees. Dit wat die rekenaar inkry, moet hy weet hier is waar die morfeemgrense is. En vir elkeen van daai morfeeme, vir Elke verbinding moet daar 'n vorm en 'n funksie benoem kan word. Daarom gebruik ek in hierdie reeks afkortings en konvensies wat nou ja, dikwels so naby as moontlik as ander internasionale uh projekte se konvensies is, maar sommige daarvan is gewoon ook idiosinkraties en hopelik wel deursigtig. Eintlik is dit volledig onbelangrik in die groter prentjie van die teoretiese in die beskrywende morfologie. Hierdie is maar net een van die maniere hoe ons dit benader. Wat bedoel ek daarmee as ek sê dit is ortografie gebaseerde 'n uh, annotasie? Wel, ek werk met die skrifbeeld, met die ortografie van 'n woord soos hy op papier gerealiseer word. So, ons sê dan Teoreties bestaan die woord blare uit twee morfeeme, blaar en a. Dit is voor die hand liggend. En ons skryf daai blaar en daai a dikwels, nie altyd nie, dikwels tussen krullakies. Wat is die fonologiese realisering daarvan? Intussen in vorentoeskynstrepe, dit is twee syllabes, bla en re, bla re of ons kan ook sê dis blaar en, u, en a en daai a is natuurlik 'n swa en dan wat is die ortografiese realisering daarvan en dit skryf ons dikwels tussen drie solidesse en dit is b l a r blaar en dan nog 'n e daarbey nê nee? of in lettergrepe verder bla r altyd tussen trisolidese wanneer ons verwys na die ortografiese beeld. Nou, in hierdie reeks en in die tipe analises wat ek meestal doen, fokus ons op laasgenoemde. En soos ons al in 'n ander aflewering bespreek het, 'n etiket soos allomorf plus gebruik ons vir identieke konsonantverdubbling soos in takke. So dan sê ons dit is 'n stam allomorf tak moet 'n dubbelkaart di arkaka en dimorfiem. 'n En allomorf minus gebruik ons by identieke vokaalskrapping. So sê net maar soos blare het ons b l a r en die e. So allomorf plus en allomorf minus is dis gewoon twee etikette wat te maak het met die feit dat ons met die ortografie werk en aan daarens wat bedoel ek met etymologie gedrewe nou dit gaan hier primêr om my geinteresseerdheid my persoonlike geinteresseerdheid as woordargaeoloog soos ek dit aan die begin verduidelik het Dis maar eintlik waaroor dit gaan. Dis etimologie gedrewe, maar sekondêr leer so 'n etimologie gedrewe benadering ons wel iets oor taalverandering, oor die herkoms van 'n taal van Afrikaans in hierdie sp uh, geval spesifiek. Van die fonologiese en die sintaktiese prosesse wat hulle al uitgespeel het oor eeue. So dit gee vir ons 'n klomp insig ook in die taalstruktuur deur so daarna te kyk, maar weer eens, dit is nie die enigste manier om daarna te kyk nie. Kom ons vat 'n woord soos versnapering of soos die meeste mense deesdae in Afrikaans sê, 'n versnappering, né? Nee? Nou, sinkronies gesien, dis met ander woorde as ons net nou daarna kyk dan is dit 'n tipiese simplex in Afrikaans as ek vir enige iemand op straat vra uit watter dele bestaan die woord versnapering dan gaan hulle vir my sê is jy mal dit is net een woord dit bestaan nie uit dele nie maar diachronies gesien is dit dus kompleks want volgens die etimologie Woordeboek van Afrikaans het ons ons versnaperinge uit die Nederlandse versnaperinge gekry wat weer 'n afleiding was van 'n vroeg-nuwe-Nederlandse werkwoord versnaperen hier ongeveer uit 1645 wat beteken het om jou te verlekker in die smaak van iets en daai versnaperin kom weer van 'n Vlaamse werkwoord snaperin wat snoep beteken het om te snoep om lekker bekkig te wees nê nee? en daai snaperin kom weer van 'n Germaanse basis snab wat hap beteken dit. En daai selfde snap kry ons dan terug in 'n woord so snawel wat ons nog vandag in Afrikaans het. Snawel gaan dus oor hap. So versnapering, dit is te doen met daardie Germaanse woord, maar ons kry dit die hele ding via vroegnuwe Nederlands. Let op wanneer ek sulke etimologie gedrewe annotasies doen, stop ek voor gerekonstrueerde prototale soos byvoorbeeld proto-germaans en proto-indo-europese want dit word baie vinnig baie abstrakt en baie spekulatief en so baie woorde is verbind aan sulke ou stamme en basisse en daarom stop ek tipies by Grieks, Latyn en Oud-Nederlands soms ook Germaans, maar meestal by Oud-Nederlands Hoekom doen ons dan sulke analises en annotasies? Ek doen dit aan die hand van 7 stappe en ek gaan dit illustreer met die woord gebruikskuns. Ek kies natuurlik die woord omdat ek daarmee 'n klomp goed kan illustreer, maar die woord gebruikskuns. Die eerste stap is om inligting in te samel oor die woord. Nou dwee soorte inligting wat jy wil gaan kry. Die eerste eene is oor die woordsoort en die betekenis van 'n woord. Dit kan jy gaan kry in tipiese woordeboeke, né? Soos byvoorbeeld van die Virtuele Instituut vir Afrikaans, by Faros aanlyn, dis dan selfs ook toenemend by Wiktionary, kan jy hierdie inligting gaan kry. Ek gaan soek dan vir iets soos gebruikskuns in die Woordeboek van die Afrikaanse Taal in die WAT en dan sien ons daar gebruikskuns is 'n selfstandige naamwoord en dit verwys na kuns toegepas op gewone voorwerpe wat daagliks gebruik word. Dit is met ander woorde gebruikskuns. So dis die eerste tipe inligting. Die tweede tipe inligting is die etimologie van 'n woord. Nou daar's hoofsaaklik twee bronne wat 'n mens kan gebruik: etymologybank.nl en etmonline.com. Ek gebruik ook doen iemand dictionary vir hierdie tipe van indigting. Nou, as ons dan die woord gebruiken gaan opsoek in etymologiebank, dan sien ons dat dit afgeleë is van 'n vroeg-nieuwnederlandse nie meer gebruik te werkwoord gebruiken. So in gebruik sit ons dus met twee dele g in bruik en daai bruik bestaan nie meer vandag vir ons nie maar hy het bestaan en as ons nou die tweede deel gaan kyk kuns en weer eens in etimologiebank gaan soek by kuns dan sien ons dit kom uit die middeleinderlandse woord konnen of kunnen wat ook met ken te maak het en dit is op dieselfde manier gevorm as koms nê nee, of guns byvoorbeeld so kuns bestaan dus uit is beidele etimologies gesien uit twee dele uit daai kun deel en dan uit 'n nominaliseerder die s kun plus s weereens as jy sinkronies na kuns gaan kyk dan is hy nie kompleks nie maar as jy na kuns etimologies gaan kyk dan is hy wel kompleks nou jy 'n klomp inligting gaan insamel en eintlik op hierdie manier het jy al sommer gedoen wat stap 2 is want stap 2 sê identifiseer die morfeeme. So ons kan nou hier vyf morfeeme gaan identifiseer in gebruikskuns. g Ge bruik -s kun -s. Nou, as 'n algemene duimsuigreël en dis sommer weer my eie reël ook, moet 'n morfeem darm in 3 ander betekenis verwantte woorde voorkom voor ons regtig met sekerheid kan sê se dat dit 'n morfeem is. So kom ons kyk of ons hierdie ge in ander woorde kry. Onthou nou, ek kan nie gaan sê dis die verlede tyds ge soos in gespeel, in geëet, in geleer nie. Dit moet hierdie ge wees wat ons in gebruik kry en ons kry hom inderdaad in 'n nege-tiental ander Afrikaanse woorde soos gebeur, gebied, gebruik, gedra, gedei, gely, gelas, genees en geniet. In al hierdie woorde wat ek gebruik het, is natuurlik in die teenwoordige tyd en hulle is almal werkwoorde, so as ek sê gelas dan bedoel ek sy sal gelas dat die füllish verwyder word teen volgende week of so iets dit is daardie gelas waarvan ons praat en nie die verlede tyd van las nie bruik kry ons in woorde soos bruikbaar bruikleen bruikhuur verbruik gebruiker ensvoorts daardie s gebruiks Daarie is kry ons in goed soos fakulteit, s, raad, speler, s, uitrusting, versekerings, maatskappy ensovoorts. Die kun, dit was eintlik al uit daar die Woordeboek definisie gesien, kry ons terug in woorde soos kunde. Ons kry dit terug in kan en ons kry dit terug in ken. So dis is alsubgye so historiese ene. 'n en Mens moet versigtig loop vir hom. En dan daardie laaste s wat ons klaargesê het 'n nominaliseerder is, kry ons in woorde soos guns, koms, wins, diens, funks en opbrengs. So dit is stap 2 om die morfeeme te identifiseer. Stap 3 dui die vorm van die morfeeme aan. So dan sê ons G is 'n prefiks. Bruik is 'n tipiese wortel in hierdie geval in die inheemse stratum en ons kry minwortels in die inheemse stratum. Bruik is een van hulle. So ons sê dis 'n wortel. Daardie s is 'n interfiks wat ook bekend staan by sommige mense as 'n verbindingsklank of 'n verbindingsmorfem. Die kun is 'n handboekvoorbeeld van 'n alomorfiese stam. Né? Nee, want die stam is eintlik sê nou maar ken of die stam is kan wat jy ook al wil doen en hierdie kun is dus tipies so 'n allomorf daarvan. En dan die laaste s van kuns is dan 'n suffix. En as ons die vorm geaangedui het van die morfeem dan moet ons ook die funksie aandui en dit doen ons in stap 4. En ons sê daai g ge van gebruik is 'n verbaliseerde. Hy vat daai wortel bruik en die oomblik wat jy die gif oor aansit, dan het jy 'n werkwoord gebruik. Hy gebruik 'n graaf arguments onthaal. 'n Wortel soos daardie bruik as ook interfikse, soos byvoorbeeld daardie s. Sy betekenis is baie baie geskematiseer. Dit is baie abstrakt, dit is baie vaag, dit is moeilik om te sê wat dit beteken. En daarom dui ons tipies by wortels en tipies by sulke interfikse dui ons die betekenis aan, die funksie dui ons met drie kolletjies aan. En daai drie kolletjies, lip stippels, dui aan dat dit 'n geskematiseerde betekenis of funksie het. Dan kom ons by die woord kun, die stam allomorf en al het ons nie 'n woord soos kun nie, né, nee, want dit is 'n allomorf, kan ons wel weet dat dit te doen het met kan en daarom sê ons dit is 'n werkwoord. Die funksie van kun is 'n werkwoord en dan daardie s van kun maak van kan 'n naamwoord en daarom sê ons dit is 'n nominaliseerder. Ons volgende stap, stap 5, daai ons die kombinasies aan. Wat verbind met wat in watter volgorde? Nou ons kry hier afsonderlik dat twee woorde gelyktydig verbind. G Ge en bruik gee vir ons gebruik en kun en s gee vir ons kuns. So ons het gebruik en ons het kuns. In pas daarna verbind gebruik en kuns met mekaar met behulp van daardie S die valensiemorfem sodat ons kry gebruikskuns 'n belangrike ding om hier te onthou is dat daar binne die morfologie en selfs binne die konstruksiemorfologie word 'n binêre verbindingshipotese aangegaan Dit beteken maar gewoon dat goed in pare van 2 moet mekaar verbind. So ons verbind eers twee goed en dan nog iets ander daarmee saam en dan nog een ander ding daarmee saam en dan nog een ander ding daarmee saam en nie drie goed gelyktydig nie. So ons sê nie dit is gebruik plus plus kuns gee in een klap vir ons gebruikskuns nie. Maar ons sê gebruik verbind eers voorie of ons dan nog 'n alustam te gee, 'n alumorfiese stam te gee gebruiks en gebruiks verbind vervolgens met kuns om vir ons gebruikskuns te gee. Dit is 'n uh, teoretiese kwessie hierdie binêre verbindingshipotese aanvaar dit maar net vir nou so daar is al heelwat navorsing daaroor gedoen en ek dink ook lank is die laaste woord daar nie, oor nie gesê nie. Uh so aanvaar dit maar net vir nou. So ons kry dus eers dat gebruik en kuns verbind afsonderlik en dan gebruik plus s, om vir ons gebruik te gee en dan gebruiks verbind met kuns om vir ons gebruikskuns te gee. Dan bly daar twee stappe oor. Stap 6 is om die vorm van hierdie kombinasies aan te dui. So gebruik is 'n geaffigeerde woord net soos wat kuns dis 'n geaffigeerde woord is. Beide van hulle kom tot staan deur middel van 'n affiks. Gebruik 'n prefiks, kuns 'n suffiks. Dan verbind gebruik met die s, om vir ons 'n allomorfiese stam te gee. Wanneer 'n woord met so 'n verbindingsklank, met so 'n interfiks verbind, sê ons dat daar altyd 'n allomorfiese stam daar uit voortvloei. Dis net nou maar een van daai eh uh, konvensies wat ons gebruik. En wanneer gebruiks en kuns dan met mekaar verbind, dan het ons 'n samestelling spesifiek eh uh, onderskikkende samestelling, spesifiek 'n basis samestelling, spesifiek 'n uh, indusentrise samestelling. So dis die vorm van hierdie kombinasies en dan dui ons tot slot die funksie van hierdie kombinasies aan. Gebruik is 'n werkwoord. Kuns is 'n naamwoord. Wanneer gebruik met daai s verbind, gebruiks, dan sit ons met 'n allomorf. En wanneer die twee saam verbind, gebruiks plus kuns, het ons 'n naamwoord soos wat ons in die WAT gesien het. En dis die sewe stappe. Stap 1 is om Agtergrondinligting te kry. Stap 2 is om die woord in morfeeme te gaan verdeel. Dan dui jy die vorm en die funksie van die morfeeme aan. Dan dui jy die kombinasies aan en tot slot dui jy die vorm en die funksies van die kombinasies aan. Tot slot enkele, nou ja, arbitreëre konvensies. Dit is niks anders as konvensies wat gebruik word nie. In die konstruksiemorfologie gebruik ons gewoonlik vierkant hakies en analises. So as ons iets het sê net maar soos hondjie, dan sal ons dit hond tussen vierkant hakies sit en die j e e tussen vierkant hakies sit. In ander benaderings gebruik hulle soms krulhakies vir die morfeeme hond en j, maar dit word nie so baie gebruik nie. So in die konstruksiemorfologie gebruik ons dus hierdie vierkant hakies om die analises te doen. Die vierkant hakies word ook gebruik vir fonetiese transkripsies. So as ons dan nou hondjie byvoorbeeld vat, dan sal ons dit tussen vierkant hakies sit en ons sal dit in detail gaan analiseer die klem aandui, 'n h o i en dan met die punt aandui waar die slabe grens is en dan 'n i. En sluit ons sluit dus die vierkant hakie. h o i kie dit doen ons in 'n uh, fonetiese transkripsie. En dit kom ook tussen vierkanteltjies. Fonemiese transkripsies wat dis bietjie meer abstrakt, meer algemeen geldend is, doen ons tipies tussen vorentoe skuine strepe tussen solidese en dis dan tipies enema h o n k i onkie. Snij hy vir ons op 'n fonemiese vlak so belangrik dat dit nou wing word en so aan nie dis op 'n fonemiese vlak. Soos ek vroeër gesê het, die trisolidese gebruik ons dan vir die ortografiese vorm en ons sal dan sê hondjie bestaan tipies uit hond en ji. Dis die ortografiese vorm daarvan. In die literatuur word koppeltekens meestal gebruik om morfeemgrense aan te dui. So ons sal die bes in die internasionale literatuur sal ons skryf tussen drie solide se hond koppelteken j ek verkies egter om die middelpunte te gebruik aangesien daardie koppelteken ook dikwels in Afrikaanse woorde se skrifbeeld gerealiseer word sien 'n man iets soos c1 nê nee? daardie koppelteken vervul dus so 'n valensie funksie om aan te dui dat dit twee onafhanklike simplexe is wat met mekaar verbind ons gebruik die plus teken tipies vir woordgrense in samestellings. Met ander woorde sê nou maar iets soos houttafel sal ons annoteer as hout plus tafel. In sommige annotasies word die onderstreep soms gebruik voor 'n interfiks in samestellings. Met ander woorde iets soos hondehok sal ons dan tipies annoteer as hond onderstreep e plus hok of sien ons maar C1 selfs C onderstreep koppelteken plus 1 so ons gebruik daar die onderstreepie gebruik ons vir 'n interfiks en laastens die kleiner as teken beteken dikwels ontwikkel uit of ontstaan uit om die oorsprong aan te dui so ons dalk sien ons maar iets sê soos gesels kleiner as teken nederlands geselskap 'n afleiding van gesel en schap sodan beteken dit daai kleiner as teken beteken dan dit ontstaande uit dit is maar net eenkele van die konvensies wat in die morfologie in spesifiek in hierdie reeks gebruik word